Vlijnieren modellen doen. Ja, dat is een moeilijke bezigheid, mondeling. Jammer dat ik moet praten met school op zo'n lieflijke dag. Goed, maar blijf jullie moet mondeling doen. En juffrou sê, sy wil verskriklik graag heen. Hulle moet bietjie kom praat oor hulle baas. Blydie het baie lang daaroor gedink, wat gaan hy vir sy maats vertel van sy pa? En toe kry hy 'n idee. Hy werk het vir homself uit en hy dink vir homself, ja nee, dit behoort goed te werk. Daai maandag toe hy voorstap, toe sê hy, juffrou, ek sal graag eerste mondeling wil doen. Juffrou sê, Blydie, het jy koors? Nee, sê juffrou, ek wil net so graag iets vertel oor my pa. En die juffrou sê, is reg, kom jy eerst vorentoe en dan vertel jy ons oor jou pa. En Blydie staan daar voor sy maat, handinge agter die rug. Goeiemôre maat. Is dit nie 'n lekker dag? Dit is 'n wonderlike dag en spesiale dag, omdat ek oor my pa met julle wil praat. Daar's baie dinge wat ek van my pa kan vertel. Dat hy lank is, dat hy baie sterk is, dat hy baie lief is vir my ma, dat hy goed vir ons sorg. Ek kan vir julle vertel hoe my pa groot geword het en waar hy groot geword het. En ek het gedink oor wat die my beste manier is om vir julle te vertel van my pa. Maar weet julle wat? Ek het gedink, die beste plan wat ek het, om vir julle 'n bietjie idee te gee van hoe wonderlik my pa is, het ek gedink, ek gaan een van julle die geleentheid gee om vir 'n naweek by ons huis te kom bly. En dan, vir daai naweek, gaan jy regtig waar my pa 'n bietjie leer ken. Want nie een van julle sal so bevoorreg wees om hom so goed te ken soos wat ek hom ken nie. En ek hoor by my ma, sy ken hom nog beter as ek. So, wie van julle sal baie graag wil vir een naweek by ons kom bly? En ek het 'n spesiale kaartjie gemaak. En bly die wys van hulle die kaartjie, dis 'n mooi goue kaartjie. Daar staan 'n naweek gratis op die Nous se plot. Of wie ook al sy van is van. OK, en hy sê vir hulle, daar is dit. Wie van julle wil verskriklik graag kom? Steek hulle hande op. Hy sê, dis die laaste kans. As jy my pa regtig waar wil goed leer ken, het jy nodig om te kom. My pa is regtig waar fantasties. Wie wil kom? Vir die eerste keer? Vir die tweede keer? Die bot gaan intoe geslaan word en niemand het nog hulle hande opgesteek. Vir die derde keer. Hy sê, juffrou, ek wil net sien. My toespraak gaan ek nie verder praat nie, want niemand stel belang om verder vir my pa te hoor nie. Juffrou moet maar vir my net 'n punt gee vir dit wat ek gesê het. Maats, wie julle wat? Die enigste manier om vir God te leer ken, is om hom toe te laat, om deel te raak van jou lewe. En die oomblik as dit gebeur in jou lewe, dan kan jy vir ander vertel wie God regtig waar is. Maar sonder 'n verhouding met hom, moet jy liefste stil bly. OK, bly maar liefste stil. Maar hoe wonderlik is dit as jy vir Jesus Christus nooi en sê, Here, kom wees beheer van my lewe. Ek wil vir U leef. Is dit nie wonderlik nie? En dat die Here dan sê, ek wil binne jou kom, bly Vader, Seun en Heilige Gees. Wonderlik. Goed. Ons moet saam met julle lied sing. Hierdie tyd van die jaar, wie weet, is amazing. My brein het die een of ander manier, hy het 'n skakelaartjie. As dit naby Desember gaan, dan begin hy so. Hy stuur nie die boodskappe deur nie. Goed, so. Wonderlik dat ons saam lekker kan sing die liefde van Jesus. Kom ons staan as ons hierdie lied lekker saam. Die liefde van Jesus is wonderbaar.
Wij ons ons Bijbels oopmaak, gaan ons voor Michelle vraag om ons een lied saam te sing. Ons lied te sing. Ons maak ons Bijbels oop by Johannes 9. Johannes 9.
my dankie, is ongelooflik mooi. Johannes 9. Kom ons bid saam. Ja Here, U is in beheer van alles. En U leer ons om op U te vertrou. En te glo dat U in beheer is, maak nie saak wat plaasvind in ons lewens. As ons ons woord voor ons hoop het, die woord, dan verklaar ons ons afhanklikheid. Klaar dat ons alleen deur die Heilige Gees kennis kan ontvang van die woord. En ons verstaan ook Here dat as ons met menselike wysheid na die woord kom, gaan ons dit beskou as dwaasheid. Maar as ons in absolute afhanklikheid kom na U toe en verklaar dat U die beste weet, dan ontdek ons skatte van ons skatbare waarde. Praat Here, want die diensknegt en die diensmaagd luister. Amen. Johannes 9. Kan ek iets van liter sê, voordat ons begin? Die feestviering van Liter natuurlijk is gevier dinsdag 500 jaar vir die reformatie en wat ons dankbaar is teenoor die Here wat hy gedoen het as gevolg van die reformatie in die kerk. En ons sit hier vanmôre as gevolg van die reformatie. Sit ons met die Bybels, ons eie taal en hoor ons die evangelie. Martin Luther het gesê dat God sy woorde in die Bybel is nie net sy woorde is God geïnspireer nie, maar elke letter is ook God geïnspireer. En daarom het die kerk gesê, daarom moet ons teruggaan na die oorspronklike Grieks. Ons wil teruggaan na die mees oudste tekst toe, want ons verstaan dat elke letter wat daar staan, is daar geïnspireer deur 'n almagtige God wat weet wat hy doen. En daarom as ons hierdie gedeelte lees, sal hy het agterkom hoe ongelooflik God se werk is in die skryf van hierdie gedeelte. Johannes 9 van vers 1 af. En toe hy verbygaan, sien hy 'n man wat blind was van sy geboorte af. En sy disippels vra hom en sê, Rabbi, wie het gesondig? Hierdie man of sy ouers, dat hy blind gebore is? Jesus antwoord, hy het nie gesondig nie en sy ouers ook nie. Maar die werke van God moet in hom geopenbaar word. Ek moet die werke doen van hom wat my gestuur het. Solank as die dag is, die nag kom wanneer niemand kan werk nie. Solank as ek in die wêreld is, is ek die lig van die wêreld. Net tot sover. Ek het as prins nie beginne lees in hoofstuk 8 nie. Maar jy kan nie hoofstuk 9 verstaan en ek wil so iets daaroor sê, voordat jy nie hoofstuk 8, die laaste gedeelte, gelees het nie. En as jy die laaste gedeelte, moenie nou al lees nie. As jy die laaste gedeelte van hoofstuk 8 lees, dan maak iets vir jou, breek vir jou oop oor hoofstuk 9. Kyk mooi wat staan in die einde van hoofstuk 8, en dan gaan ons hoofstuk 9 begin. Jesus het gesê in vers 58 het hy vir hulle gesê, ek is, nou die baie bekende, terug na die Ou Testament toe, waar God homself bekendstel aan Moses, hy sê, ek is. Jesus gebruik dieselfde Griekse woorde van die Hebreeus en hy sê, ek is, onmiddellik is hulle kwaad. Want Jesus verklaar homself God. Dan wat gebeur vers 59? Hulle het toe klippe opgetel om hom te stenig.
Maar Jesus het stilletjies uit die tempel gegaan en tussen hulle deur geloop en so het hy vertrek. Nou dink by jouself, hier is Jesus, hulle wil ons stenig. Hy vertrek stilletjies onder hulle uit, hier gaan hy in die straat af en wat vind ons? En toe hy verbygaan, sien hy 'n man wat blind was. Nou, hoekom is dit vir my amazing? Wel, eerstens, as ek in 'n situasie is waar my lewe in gevaar is, gaan ek nie kyk rondom die straat wie het nood nodig. Wie is in die nood? Maar Jesus, as hy uit die tempel uitgaan, is hy besig om verby te gaan, hy stap verby en hy sien 'n man wat blind was van sy geboorte af. Jesus sien die nood van 'n man terwyl sy eie lewe in gevaar is. Dis vir my een van die ongelooflikste gedagtes oor wie Jesus Christus is. Is dit nie? Is dat ten spyte van sy eie toestand, die mense haat hom, mense wil hom stenig, is hy nog steeds sy fokus is, ek wil hê my Vader moet verheerlik word deur alles wat ek doen. En nou moet ons mekaar sê, as ek 'n kind van die Here is, moet dieselfde gesindheid wat in hom is, moet ook in my wees. Is dit so, dat as jy deur moeilike tye gaan, dat jou fokus altyd is op die nood van mense rondom jou? Jy sien, Jesus het iets verstaan, en as jy deur Johannes saam met my gewerk het, sal jy dit weet. Jesus het verstaan, dat niemand sy lewe van hom kan neem, sonder dat God se bevel daarby is nie. Hy het verstaan dat niemand sy lewe sal neem totdat God die Vader daai dag wat hy bepaal het voor die grondlegging van die aarde, het God die Vader bepaal, saam met die Seun, saam met die Gees, dit sal die dag wees waarop Christus sterwe. En Jesus het geweet, julle kan probeer om my te stenig, maar een ding moet julle verseker weet, julle sal nie julle hande aan my kan slaan tot op die dag wat God in sy almag bepaal het wanneer ek gaan sterwe. En dit verander die manier hoe jy en ek lewe as ons dit glo. As ek beginne glo en saam met Jesus wandel en ek weet dat niemand enigiets aan my kan doen totdat die dag bepaal is deur God se groot hand en almag wat voor die grondlegging van die aarde beplan het, Johan Lou gaan op daardie datum sterwe nie. Niemand kan enigiets aan my doen. Voor hy dag bepaal is. Amen. Amazing. Ok, want as ons dit verstaan, gaan ons die rest van die gedeelte verstaan. Ons gaan nou verstaan oor, wat wil Jesus hier sê? Wat gebeur met hierdie hele verhaal van hierdie man wat blind is? Onthou, Jesus is besig om 'n klomp teologie vir hulle te vertel oor wie hy is, wat hy kom doen het. En hier in die middel van hierdie verhaal, van alles wat hy besig is om te verkondig, bring hy hierdie hele verhaal van die man wat blind is, kom tussen in hierdie gedeeltes in. En jy gaan sien uit hierdie verhaal uit, hoe Jesus elke deel van wat hy vir hulle geleer het by mekaar bring. So, ons gaan 'n paar weke besig wees met Johannes 9. Maar dit gaan die mees amazingste tyd wees, as ons deur Johannes 9 werk en leer wat God deur Jesus Christus, wat hy gedoen het vir ons as gelowiges, wil leer. Kom ons kyk gou na hierdie man. Hierdie man is blind van geboorte af. Sy disippels vra hom, Rabbi, wie het gesondig hierdie man of sy ouers dat hy blind gebore is? Nou wil ek hê, ek hoop jy het 'n pen saam met jou. As jy nie 'n pen saam met jou het nie, sit jou foon af en neem foto's van die tekste wat ek vir jou sal gee. Die rede daarvoor is, as mense jou in die straat vra oor die hele gedagte van genesing, die gedagte van siekte, behoort jy agter in jou Bybel, behoort jy te hê siekte met al die teksverse hieronder. Dis hoe jy leer. En jy gaan dan die volgende dag, maandagmôre, kom jy by iemand by die werk of by jou huis of wie ook al en jy sê, wie wat, ek wil jou gou vertel wat ek geleer het gister rondom siekte. En jy lees die teksverse weer. Wie wat gaan dan gebeur? Jy gaan dit begin onthou.
En op 'n stadium gaan jy nie meer teruggaan in hierdie teksverse gaan kyk nie, want jy gaan dit nou hier hê. Want hoe meer jy die evangelie vertel vir ander, hoe meer jy teksverse gebruik, hoe meer gaan sit hulle hierso vas. Nou moet ek my Bybel weer oopmaak by Johannes 9. Goed, maar asseblief, doen dit. En as jy jou foto neem dit, dis die teks. Blaai na die volgende teks. Neem dit. En as jy by die huis kom, het jy jou pen en jy skryf die teks neer. Alraai, maar kom ons kyk gou 'n bietjie. Die vraag wat hulle vra is, wie se skuld is hierdie? Nou, was hulle verkeerd gewees om te veronderstel dat hierdie man dalk kan blind wees as gevolg van sy sonde of sy ouers se sonde? Of het hulle die hele Bybel net totaal misgehaal? En dis waarna ons gaan kyk. Vanmôre is, wat sê die Bybel oor siekte? Waar kom dit vandaan? Wie se beheer? Wie raak siek? Hoe verstaan ek siekte? Kom ons kyk wat die Bybel sê. Die heel eerste teksvers wat ek wil hê ons moet saam kyk is Eksodus 4 vers 11. Eksodus 4 vers 11. Ou Testament, jy kry vir Genesis en dan Eksodus. Eksodus 4. In die tyd waarin ons lewe is daar baie groot misverstand oor siekte. En alles wat plaasvind in jou liggaam. En ek dink daarom is dit so nodig dat ons vanmôre tyd spandeer om deur hierdie tekste te werk. Eksodus 4. God het vir Moses opgeroep en hy sê vir Moses, Moses, ek wil hê jy moet vir my werk. Ek wil hê jy moet gaan na die farao toe en ek wil hê jy moet vir hulle gaan vertel dat ek God is en ek wil hê dat my volk moet uittrek. Ek wil hê jy moet die Israeliete sê God het hulle nie vergeet nie. En dan Moses se beste verskoningkie wat hy kan uitdink is, Here, ek haak hom. Ek kan nie goed praat nie. En dan sê die Here vir hom in vers 11. Die Here antwoord hom, wie het vir die mens die mond gemaak, of wie maak stom, of doof, of siende, of blind, is dit nie ek die Here nie. Dis die eerste teksvers, wat ek wil hê jy moet onthou. So wie is in beheer van blindheid, doof, enigiets wat plaasvind in iemand se lewe, volgens hierdie teks, wie is in beheer daarvan? Kom ons kyk dit weer, kom ons lees weer. En die Here antwoord hom, wie het die mens 'n mond gemaak? Wie het vir jou 'n mond gemaak? God het dit vir jou gemaak. Of wie maak stom of doof? Wie het iemand stom gemaak dat hy nie 'n woord uit sy mond uit kan bring? God. Wie maak doof? God. Wie maak siende of blind? Wie het vir jou oë gegee dat jy daardeur kan sien? Wie het vir jou oë gegee dat jy nie daardeur kan sien? Kan jy verstaan hoe belangrik is dit dat ons hierdie goed verstaan? En miskien gaan jy vir my dink, die goed is verander, God bly dieselfde. Jy gaan sien hoe God dieselfde bly van die Ou Testament tot die Nuwe Testament. Goed, so is dit nie ek die Here nie. So God is die een wat in beheer is daarvan. Blaai nou verder, Deuteronomium. Nou kry ons Exodus, Levitikus, Numeri, Deuteronomium. Deuteronomium 32. Deuteronomium 32 vers 39. Aanskou nou dat dit ek is en daar geen God naas my is nie. Ek maak dood en maak lewend. Wie maak dood? God maak dood. Wie maak lewend? Kan ek net gou iets daaroor sê? Ek hoor en ek hoor so baie keer mense sê, wie wat? Die duivel het my kindertjies kom steel. Jack man, dis nie Bybels nie. Die duivel kan niks aan jou en jou kindertjies doen nie. Wat sê die Bybel? Wat sê die Bybel? Ons moet mense terugvat en sê, mense, kry vir my enige teks wat dit sê, wat jy sê.
Maar kom kyk wat sê die Bybel vir ons. Die Bybel sê vir ons, aanskou nou dat het ek is en daar is geen God naast my nie. Ek maak dood en ek maak lewend. Is God wat dit doen. Is God wat dood maak. God wat lewend maak. Kyk verder, en ek verbrysel die Hebreeuwse woord, jy sal sien as jy een nieuwe vertaling het, die Hebreeuwse woord daar as siek. Kan dit as siek gebruik. Ek maak siek en ek genees. Wie maak siek? God maak siek. Wie genees? God genees. En daar is niemand wat uit my hand red nie. So nou die twee tekstverse vanuit die Ou Testament uit wat vir jou sê, wie is in beheer van elke liewe ding wat plaasvind op hierdie aarde? Of jy blind is, of jy doofgebore is. Of jy siek raak, of jy gesond raak. Wie is in beheer? Ons gaan nou die oorsake daarvan bespreek. Maar wie is in beheer van dit alles? God is in beheer. Ok, so dis wonderlik. So as jy hierdie twee tekstverse het, en jy kan hulle neerskryf ergens, dan het jy iets om met iemand te praat oor. Enig iemand wat vir jou sê, man, hierdie goeders kom van die duivel af, kan jy het oopmaak en sê, mense, dit is nie so, en kyk wat sê die Bybel. Selfs Job, die duivel kan niks aan Job doen sonder God. Het is interessant genoeg dat in Job 1, as die duivel weer terugkom na God toe, dan sê God vir hom, dis jy wat veroorsaak het dat ek hierdie goeders aan Job doen. God is absoluut soeverein in beheer van alles. Kom ons kyk nou in die Ou Testament, en dan gaan ons na die Nuwe Testament toe. Kan dit wees dat iemand gestraf word deur God as gevolg van sonde en daarom straf hy jou met siekte en al die rampgoeders? Die Bybel sê vir ons die volgende. Ons kan kyk na 2 Kronieke 26 vers 19 en 20. Nou ek weet nie of jy wil dit gaan opsoek, kom ek as jy by konings kom, in die Ou Testament, net na konings is kronieke. So jy kry Samuel, konings, kronieke. Kronieke, 2 kronieke. 2 kronieke 26. Kronieke 26 vers 19. Usia is die koning. En Usia was een man gewees wat vir God geleef het. Maar op een dag het Usia vol van homself geraak. En hy kom in die tempel in en hy sê, hy gaan offer bring aan die Here. Want hy is hierdie belangrike persoon. Hy lewe vir God. Wie is dit nou dat iemand hom kan keer, die priesters hom kan keer, as hy wil een offer aan die Here bring? En die priester sê vir hom, jy mag nie een offer aan die Here bring nie. Alleen die priesters mag dit doen. En dan vers 19. Maar Usia, dis nou die koning, het woedend geword en terwyl hy met die wierookpan in sy hand woedend was op die priesters, slaan die melaatsheid op sy voorhoof uit, voor die oog van die priesters in die huis van die Here langs die reukaltaar. Toe Asaria, die hoofpriester, en al die priesters na hom kyk en sien dat hy melaats was aan sy voorhoof, het hulle hom gauw daarvandaan weggedrywe, en hy het ook self gauw gemaak om weg te kom, want die Here het hom aangetas. So kan dit wees, het die disippels reg verstaan, dat iemand kan blind gebore word, dat iemand kan siek wees, en dat dit God se straf is? Absoluut. Wat weet ons nog? Enig iemand wat die verhaal van David ken, sou geweet het, dit kan so wees. David doen sonde, hy en Batseba. En God kondig hulle straf aan deur Nathan. En dan kom in 2 Samuel 12 vers 15, straf God om. God sê vir hom, jou kind gaan siek word en jou kind gaan sterwe as gevolg van jou sonde. En dan 2 Samuel 12 vers 15, lees ons. Toe gaan Nathan na sy huis en die Here het die kind wat die vrou Uria vir David gebaar het getref, sodat dit ernstig siek geword het. En die verse later, toe sterwe. As gevolg van wie se sonde het God die kleintjie getref? David en Batseba se sonde. Kan jy verstaan dat die disippels het die reg gehad om te wonder
oor waar kom sonde vandaan van hierdie persoon? Hierdie persoon is blind van geboorte af. Kan het wees dat dit sy ouers is? Kan het wees dat dit iets was wat hulle verkeerd gedoen het? Dan kom ons na die Nuwe Testament. Want ons wil weer herhaal dit wat die Ou Testament vir ons vertel weer in die Nuwe Testament. Is dit dat God straf in die Ou Testament deur sonde, ons het dit gesien? Is dit dieselfde in die Nuwe Testament? Wie van julle ken die verhaal van Ananias en Safira? Ons hoef dit nie eers te lees nie. Ananias en Safira, Handelinge 5. Wat wou hulle doen? Hulle het gelieg oor die hoeveelheid inkomste wat hulle gekry het. En toe vat hulle net 'n klein deeltjie en hulle gee dit vir die Here. En hulle lieg voor die Heilige Gees, sê Petrus vir hulle. En onmiddellik slaan hulle dood neer. As gevolg van hulle sonde. God straf vir kinders van hom, want dit hulle was sy kinders gewees. God straf vir sy kinders deur vir hulle dood te maak. Nou jy kan vir my sê, dis al 'n verskriklike straf. Nee. Imagine as God hulle hel toe gestuur. Al wat hy doen is, hy sê, ek gaan my kerk bewaar van ouens wat besig is om nie vir my te lewe nie en my naam in skande te bring teenoor die in die kerk en ook teenoor die wêreld. Ek gaan dit nie toelaat nie. God beskerm sy kerk. En hy beskerm ook van Ananias en Safira dat hulle nie verder voortgaan in hulle nonsens nie. Dank die Here vir sy genade dat hy op 'n stadium my lewe kan neem as ek besig is met sonde, dat ek nie voortgaan in my ongeregtigheid. Die volgende vind ons in Korintiërs en ek wil hê jy moet saam met my blaai na Korintiërs, Nuwe Testament. Romeine, Korintiërs, Korintiërs 11. In Korintiërs 11, ons lees van vers 29 af. Paulus praat met die gemeente oor die manier hoe hulle nagmaal besig is om te gebruik. En hulle manier van nagmaal was 'n absolute org. Hulle het, in hulle kerk het hulle heeltemal 'n klasse ding gehad van rykes en armes. En die rykes het gedink hulle is wonderlik en hulle het vir die armes wat laat gekom het, want natuurlik as jy slaaf was, sou jy baie laat uitgekom het by die kerk op 'n Sondag, want jy sou gewerk het op 'n Sondag. En nou kom hulle baie lade aan, maar die rykes het al klaar hulle self dik gevreet en begin tot suip by die nagmaal. Dis die toestand. Ons praat van 'n kerk wat 'n paar jaar nadat Christus opgestaan het, hemel toe gegaan het, praat ons van 'n kerk wat al in daai toestand is, dat hulle begin om terwyl die nagmaal aan die gang is, brasserij te pleeg, te veel te vreet, en hulle suip hulle self paralel. En nou skrywe Paulus aan hierdie gemeente, luister wat sê hulle vir hulle vers 29. Want wie op 'n onwaardige wyse eet en drink 'n oordeel oor homself, terwyl hy die liggaam van die Here nie kan onderskei nie. Ek wil net terloop vir julle sê. Ek dink die Here was genadig oor 'n klomp mense in die apartheidsjare wat nagmaal gebruik het. Want hy behoort 'n klomp van hulle uit te gewis het. Want hulle het gedink hulle is beter as ander. Vers 30, as gevolg daarvan, vers 30, daarom is daar onder julle baie swakkes en sieklikes en 'n aantal het ontslaap. Want as ons onsself beoordeel het, sou ons nie geoordeel word nie. Maar as ons geoordeel word, word ons deur die Here getuigtig, sodat ons nie saam met die wêreld veroordeel mag word nie. So is dit wonderlik dat die Here ons stig? Ja, dit is, dis sodat ons nie saam met die wêreld geoordeel kan word nie. Maar ons moet onthou dat God laat nie met ons speel nie. So as jy besig is om sonde te doen in die kerk, jy's besig om te lewe in sonde, jy sê jy's 'n kind van die Here en jy volhard in sonde, wat gaan God met jou doen? Hy gaan jou straf. Een van my van die tragiese dinge is hoe baie mense sit in die kerk en lewe net soos hulle wil en hulle dink hulle gaan hemel toe, maar hulle word nooit gestraf vir hulle sonde. En jy weet wie jy is. Jy is besig om aan te hou met sonde.
in jou lewe. Ek wil vir jou sê, as jy aanhou met sonde en jy volhard in sonde en jy word nie gestraf van die Here af nie, dan weet jy verseker, jy gaan nie eendag hemel toe nie, want dit gaan die plek wees van jou straf. Hebreërs 12 verduidelik Jesus dit verder en hy maak dit baie duidelik in Hebreërs 12. Hebreërs 12 van vers 4 af. As jy net weer aanblaai, kom jy by Hebreërs uit. Hebreërs 12 Hebreërs 12 vers 4. Hierdie gedeelte het sommer baie om te sê oor 'n klomp goedes van ons tyd waarin ons lewe. Kyk na Hebreërs 12 van vers 4 af. Julle het nog nie ten bloede toe weerstand gebied in julle stryd teen die sonde nie. Dis wat die Hebreërs skrywer vir hulle sê, julle is nog nie besig om so teen die sonde stryd te voer in julle lewe dat dit 'n stryd gaan tussen lewe en dood. En dan sê hy vir hulle vers 5, en julle het die vermaning heeltemal vergeet wat tot julle as seun spreek. My seun, ag die tugtiging van die Here nie gering nie en beswyk nie as jy deur hom gestraf word nie. Want die Here tugtig hom wat hy liefhet en hy kastui elke seun wat hom aanneem. Die woord vir kastui is dieselfde woord wat gebruik word in Handelinge as Paulus geslaan word deur die volk. Dis wat kastui beteken. So moenie dink as mense praat oor die Here kastui, dis hy praat met my baie ernstig. Nee, hy voeter jou as jy nie luister. Hy gaan aan dan. As jy die tugtiging verdra, behandel God julle as seuns. So wat is dit? Is dit vir my wonderlik as ek sonde besig is om te volhard en die Here tug my? Wat besef ek onmiddellik? Hy's my lief. Ek meen, as my kind besig is om sonde te doen, verkeerde goedes te doen, en ek slaan sy boude aan die brand. Wat doen ek? Ek wil keer die uiteinde van so 'n lewenswyse, want ek weet dit gaan hom vernietig. Is dit nie 'n liefdevolle pa nie? En as die ma kan bydra, is wonderlik. Goed, kyk verder. Vers 8. Maar as jylle sonder tugtiging is, wat allemaal deelagtig geword het, dan is jylle onegte kinders en nie seuns nie. Dis onegte kind as jy nie getug word nie. Verder, ons het ons vaders aan die vlees as kastyders gehad. Ek weet, dis die tyd en die tendens van vandag, en ek wil dit net vannacht sê. God is die een wat kastui. Hoekom? Want hy het ons lief. Dieselfde doen sy pa, een pa van een kind wat stout is, hy kastui hom ook. En jy kan die woordjie probeer vertaal net soos jy wil. Sit hom in die kamer. Moet nie met hom praat die dag nie. Is nie wat dit beteken nie. Wat die woord beteken is, jy voeter sy boude aan die brand. Dit is die amazingste ding dat die Here twee kussinkies gemaak het, wat geen skade aan die res van die liggaam kan doen nie. Moet hom nie op die rug slaan nie, moet hom nie op die bene slaan nie, en moet nie slaan as jy kwaad is nie. Maar slaan hom op die wonderlike kussings wat die Here vir hom gee. Jy sal geen ander deel van sy liggaam seer maak nie, behalwe sy hart. Nou want hy sê, vers 9, verder, ons het vaders na die vlees as kastyders gehad en ons het vir hulle ontzag gehad, moet ons nie veel meer aan die vader van die geeste onderworpe wees en lewe nie. So daar is 'n ander punt wat na vore kom. Die oomblik as ek 'n vader het, 'n hemelse vader wat vir my kastui, wat het ek teenoor hom? Net soos 'n pa en 'n seun verhouding. Eweskielik is daar 'n ontzag, 'n vrees vir hierdie vader wat ek voorleef. En is nie 'n net dit, dis 'n ontzag, ek het 'n hemelse vader wat my lief het, en hy het my so lief, dat hy belangstel in my, en dat hy vir my beloof, Johan Lou, as jy gaan verkeerde ding in jou leven doen, ek is lief vir jou, ek gaan dit nie toelaat nie. Wie kan nou hierdie tekstvers kyk en sê? Dis hier reg. Hoe kan ons na hierdie tekstvers kyk en enig iets anders te sien as 'n God wat ongelooflik lief is vir ons? So, wat moet ons onthou? Enig iets wat met ons gebeur, moet ons kyk in ons lewens, want God tug die wat hy lief het. Kan hy jou siek maak omdat jy besig is met sonde? Absoluut. Kan hy jou dood maak omdat jy so besig is met sonde? Absoluut.
1 Petrus 4 vers 17, want die tyd is daar dat die oordeel moet begin by die huis van God. En as het eers by ons begin, wat is die einde wees van die evangelie van God ongehoorsam is? So, God begin altyd eers by sy huis. Hy maak altyd eers sy huis skoon. En ons as kinders van die Here is sy huis. Ons is sy tempel. En daarom is God altyd besig eerste om te werk aan sy huis. Daar gaan 'n tyd kom wanneer hy weer gaan kom, wanneer die persone wat nie sy kinders is nie vir ewig in die hel gewerp gaan word. So dank die Here dat hy belangstel in jou, dat hy jou sy kind gemaak het en dat hy betrokke is aktief elke dag van jou lewe. So, nou het ons die eerste aspek afgedoen. Beteken dit dan dat alle siekte, al hierdie goeders is altyd 'n straf van God? Nee. Eerste voorbeeld, Job. Job het 'n regverdige lewe gelei. En Job het deur ongelooflike siekte en swart en tragedie in sy eie familie. Ek meen, om in een dag jou 10 kinders te verloor, al jou besittings te verloor, jou grond te verloor, alles te verloor. Imagine dit. Môreoggend, alles wat jy besit, hou op. Alles is weg, word weg van jou gevat. En Job, staan op, alles is weg van hom. Hulle bring die boodskappe een na die ander. Sy kinders is dood. Sy grond is weggevat. Sy vee is weggevat. Alles van hom. En Job sê, mag die naam van die Here geloof word. Hy het gegee en hy het geneem. Eer aan hom. Was hierdie regverdige man gewees wat deur hierdie goeders gegaan het? Absoluut. Absoluut, so daar is regverdige mense wat God toelaat dat hulle deur dit gaan. 2 Koning 13 vers 14 lees ons van 'n man met die naam van Elisa. Jou Elisa is een van daai profete, ek mal oor hom. Okay, ons is besig in die kinderdienste besig met Elisa se lewe. Luister wat sê 2 Koning 13 vers 14. 2 Koning 13 vers 14. En toe Elisa siek was, aan die siekte waaraan hy sou sterwe, het Joas die koning van Israel afgekom na hom toe en oor hom geween en gesê, my vader, waarvan Israel en sy ruiters? So Elisa het siek geword, was Elia kind van die Here, het hy vir die Here gelewe? Absoluut, het hy sonde gedoen op daai stadium in sy lewe? Nee, hy het siek geword en hy het gesterwe. Van die siekte waarvan hy siek geword het, het hy gesterwe. So, die Bybel leer vir ons, daar sekere van ons wat gaan siek raak op 'n stadium en dan gaan jy sterwe. En gaan dit wees as gevolg van enigiets wat jy verkeerd gedoen het? Nee. Kom ons kyk na die volgende. 2 Konings 20 vers 1. In die dag, wil jy lees daai teksvers, ekskuus. OK. Ons het baie tyd. Goed, kom ons kyk na daai teksvers. 2 Konings 20 vers 1. Twee Konings 20 vers 1. Hiskia was 'n man wat vir God geleef het. Ongelukkig, na hierdie verhaal, raak hy die pad byster. Maar kyk wat gebeur in 2 Konings 20 van vers 1 af. In die dae het Hiskia dodelik siek geword. En Jesaja, die seun van Amos, die profeet, het by hom gekom en vir hom gesê, so spreek die Here, gee bevel aan jou huis, want jy sal sterwe en nie lewe nie. En wat doen Hiskia? Hy begin Martie Martelpot. Ken jy dit? Martie Martelpot. Sit in 'n hoekie en huil. En sê, dit is nie reg nie. Ek wil nog geleef hê. En nou gaan ek dood. En terwyl Jesaja uitgaan, praat die Here met hom en sê, gaan terug, sê ek sal hom genees. En hy word genees. En die laaste 15 jaar van Hiskia lewe hy weg van die Here. Pas op in jou lewe om jou eie wil te soek. Hiskia het vir die Here gelewe en die Here het veroorsaak dat hy siek word en hy sou sterf. En as ons terugkyk na hierdie verhaal, dan besef ons, God wou bewaar.
Maar God wys deur Hizkia se lewe wat gebeur as jy jou eie wil soek. As jy so graag jou eie dinge wil doen op jou eie manier. En daarom sê die psalmdigter, hy gee jou baie keer jou wens, maar in jou hart stuur hy vir jou 'n maarte. Nou kom ons na die Nuwe Testament. Nuwe Testament, manne wat aan die brand vir die Here was en wat siek geraak het. 1 Timoteus 5 vers 23. Skrywe Paulus vir Timoteus. Almal van ons ken hierdie teksvers so goed. 1 Timoteus 5 vers 23. Moenie langer water alleen drink nie, maar gebruik 'n bietjie wyn ter wille van jou maag en jou herhaaldelike ongesteldhede. Herhaaldelike ongesteldhede. Wie wat? As jy hierdie teksgedeelte lees, dan weet jy Timoteus was 'n sieklike man. Hy het vir die Here gelewe, maar hy was sieklik geweest. En weet jy as jy deur die reformatie gaan en jy gaan kyk na manne van God, wie wat? Hulle het gereeld gesukkel met hoofpyn, konstante hoofpyn. Konstante siektes. Manne van God, vroue van God het gereeld daarmee gesukkel. Hulle het gesterwe by die honderde duisende. Saam met ander wat ongelowiges was, het hulle gesterwe in hulle siektes. Paulus skryf oor Epafroditus. Epafroditus in Filippense 2 vers 25. Nou Epafroditus, voor hy stadium het hy al 7 jaar lank het hy al vir Paulus gewerk. Hy was 'n persoon wat oral genoem word in die briewe. Hy werk vir Paulus, hy lewe vir die Here, getroue getuie. Paulus skryf oor hom in Filippense 2 vers 25. Maar ek het dit noodsaaklik geag om Epafroditus, my broeder en medewerker en medestryder, julle afgevaardigde en dienaar van my behoefte na julle te stuur. Want hy het na julle almal verlang en was besorg omdat julle gehoor het dat hy siek was. Want hy was ook siek tot by die dood. Maar God was hom barmhartig en nie hom alleen nie, maar ook my, dat ek nie die droefheid op droefheid sou hê nie. Is daar enigiets dat Paulus vir hom gebid het en hy genees was? Nee, hierdie ou het gestruggle met sy siekte en Paulus kan sê, dank die Here, hy het vir Epafroditus gered op die ou einde. Hy het vir Epafroditus genees. Paulus self. As jy Galasiërs lees, dan kom jy agter Paulus het 'n probleem aan sy fisiese liggaam gehad. Nou natuurlik, as jy weet hoe baie keer Paulus geslaan is, dan sal BDC sê, net daai hoeveelheid houwe wat hy gehad het, 3 keer 39 houwe wat die Jode hom geslaan het. Hy is 'n klomp keer met stokke geslaan. Hy is gestenig. En in amazing genoeg is, hy doen presies dieselfde as sy meester. As hulle hom stenig, en hulle kom bid vir hom, en hy staan op, dan gaan hy terug na die stad toe, want hulle het nie lekker om gehoor nie. Christene vrees nie, is dit nie. Ons het nie bange haar op ons kop nie. Ek weet waarvan ek praat. Ek het nie meer. Paulus was besig om iets in sy lewe te gebeur. Galasiërs 4 vers 15 sê hy, wat was dan julle saligprysing? Want ek getuig van julle dat julle, as dit moontlik was, julle oë sou uitgegrawe het en vir my sou gegee het. En hoe weet ons, dit is nie maar net 'n geestelike ding wat hy daar sê nie, want hy sluit die brief af op Galasiërs 6 sê hy, kyk met watter groot letters ek met my eie hand aan julle skryf. Hierdie man van God was besig om blind te raak. Wat sy hele lewe lank opgeoffer het vir die evangelie van Jesus Christus, was besig om blind te raak. Wie was in beheer van dit? As Paulus bid en hy sê, Here, neem van my weg hierdie doring in my vlees. En of hy dieselfde oë was, weet ek nie. Maar al wat ek weet is dat God vir hom gesê het, Paulus, my genade is vir jou genoeg. So nou moet ons vir mekaar sê, voordat ons begin met die verhaal, het ons nou vir mekaar gesê, kan siekte wees as gevolg van sonde in jou lewe? Kan wees. Kan dit wees as gevolg daarvan dat jy volkome op die Here lewe?
en dat dit met jou gebeur en dat God dit toelaat in jou. Absoluut. So wie wat is belangrik? Die belangrike is dat ek nooit na iemand kan kyk op die straat wat enig iets onderlede het of in die gemeente en onmiddellik sê, ah, dis as gevolg van sonde. Die enigste persoon wat dit kan sê, tensy daai persoon besig is om te volhard in openbare sonde, die enigste persoon wat na sy eie lewe kan kyk en waar God jou na toe roep, is jouself. Is om na jou eie lewe te kyk en sê, Here, is ek besig om te volhard in sonde in my lewe? Is U besig om my te tigtig omdat ek nie wil luister nie? En dat U ongelooflik genadig teenoor my is? Maar weet wat? Alles wat plaasvind, en dis wat die begin van hierdie gedeelte so wonderlik maak, alles wat plaasvind is maar dat die werke van God moet in hom geopenbaar word. Maak nie saak wat in my lewe plaasvind. God moet verheerlik word daardeur. As ek 'n familielid verloor, as ek 'n siekte onderleed het, as ek deur iets gaan in my lewe waarmee ek 'n stryd voer en ek is nie besig om te volhard in sonde nie, wat moet ek onthou oor al hierdie dinge in my lewe? Ek wil hê dat God se naam verheerlik moet word. As mense na my kyk, moet God se naam verheerlik word. Wees my so amazing. Dit is my amazing om na die Bybel te gaan kyk en te besef dat almal in hierdie wêreld verheerlik op een of ander manier God. Die Bybel sê vir ons in Romeine 9 vers 22, en as God al wil hy sy toorn bewys en sy mag bekend maak, tog met groot lankmoedigheid die voorwerpe, dis die mense van toorn wat vir die verderf toeberei is verdraai het. Juist om bekend te maak die rykdom van sy heerlikheid oor die voorwerpe van barmhartigheid. So wat doen God om nie die ongelowiges op hierdie stadium finaal te straf al klaar nie? Wat toon hy van dit? Van homself. Ek is 'n barmhartige God. Hoeveel keer het ek al gehoor ouens wat hulle hande na God wys, Allah God is sal hy my nou hier dood neerslaan. Wie wat openbaar het vir my? Hy is ongelooflik barmhartig. So selfs die grootste ou wat nie eens in God glo nie, jy openbaar deur jou lewe dat God waar spreek as hy praat. As jy jong persoon is, jy lewe jou eie lewe, jy wil niks met God uit te waai nie, jy wil jou eie ding doen. Jou lewe gaan 'n openbaring wees vir die mense wat na jou gaan kyk en hulle gaan na jou kyk en sê, die woord van God is die waarheid, kyk hoe lyk daai persoon se lewe. Want die realiteit wat sonde doen in jou lewe is die openbaring dat God as hy spreek, spreek uit die waarheid. Dit sal so wees. As jy haat toelaat in jou lewe, sal dit jou verwoes. En dit sal presies wees soos wat die Bybel sê wat dit sal plaasvind in jou lewe. Solank as jy met sonde saam wandel en daarin lewe. Jesus kom en hy kom na hierdie man toe en hy stap in sy eie lewe in gevaar en hy wil openbaar die werke van God. Die werke van God wat sê, ten spyte van wat hulle aan my wil doen, gaan ek genade wys aan 'n man langs die pad wat blind is van gebore. Ek wil afsluit, ek nie uitgekom by dit wat ek wou alles gepreek het nie. Maar ek dink as jy dit verstaan, as jy hierdie gedeelte verstaan, dan is daar klomp goeders wat jy beginne verstaan oor wie God is. En daar is soveel dwaling aan buitekant in die wêreld en ek wil hê jy moet weet wat God se woord vir jou sê oor hierdie goeders. In Matteus 5 van vers 43 af, en jy kan dit saam met my nou lees, ons gaan afsluit met dit. Matteus 5 vers 43. Hierdie tekvers het ons so 'n tyd terug het ons hanteer in 'n gedeelte oor Johannes. Ons is altyd daar om God te openbaar in die wêreld. Christus het dit gedoen, ons moet dit doen in die wêreld waarin ons lewe. Matteus 5 vers 43. Julle het gehoor dat daar gesê is, jy moet jou naaste lief hê en jou vyand moet jy haat. Maar ek sê vir julle,
Julle moet julle vyande lief hê. Seën die wat julle vervloek. Doen goed aan die wat julle haat. Bid vir die wat julle beledig en julle vervolg. Sodat julle kinders kan word van julle Vader wat in die hemel is, want hy laat sy son opgaan oor die slegtes en die goeies, en hy laat reën op die regverdiges en die onregverdiges. En as julle liefhet die wat vir julle liefhet, wat 'n loon het julle? Doen die tollenaars nie ook dieselfde nie? En as julle net julle broeders groet, wat besonders doen julle dan? Doen die tollenaars nie ook so nie? Wees julle dan volmaak soos julle hemelse Vader volmaak is. Ek beeld my Vader uit aan die wêreld. Die wêreld as hulle vir my ontmoet en ek vertel hulle dat Jesus Christus my verlosser is. My Vader is die koning van die heelal. Dan deur alles wat ek doen, elke woord wat uit my mond uitkom, vertel ek vir die wêreld wie my Vader is. Jesus beeld dit ongelooflikheid. Sy Vader is 'n barmhartige Vader, 'n liefdevolle Vader, wat selfs die mense wat dit nie verdien nie, nog steeds bemoeienis maak met hulle. Wat beeld jou lewe uit van hierdie God? Verheerlik jou lewe vir God. As mense na jou kyk, leer hulle vir God beter leer ken. Of leer hulle jou beter ken. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Ja, Here, so baie keer in ons lewens ons baie keer maklike antwoorde oor hierdie goeters so siekte, blind, doof. Vanmôre sien ons dis baie meer kompleks. Een ding wat ons verseker weet is dat U in beheer is. Ja Here, daar's nie eers een atoom wat buitekant U beheer is. Want U hou alles in stand deur U almag. En nie een bakterie wat nie teer is buitekant U beheer. Nie 'n siekte wat ons tref is sonder U nie. Geen dood. Geen verlies in die familie wat ons baie keer as verlies beskou. Sonder U almagtige teenwoordigheid en beheer. As U kinders is dit vir ons wonderlik. Ja Here, die wêreld het geen benul van dit. In hulle lewe, hulle eie lewens en hulle dink hulle is in beheer van elke dag en alles wat hulle doen is dit hulle wat dit doen. Maar ons as die kinders bely ons aanbid 'n groot God wat in beheer is van elke sekonde van my lewe. En dat hy alles laat meewerk ten goeie vir die wat hom liefhet. Here, ek wil bid vir môre as iemand is wat besig is om te volhard in sy sonde. En wat ervaar in hulle lewens dat U besig is om hulle te tig. Dis my gebed dat hulle daai sonde sal los. En hulle vertroue op U sal plaas. En sal sê, Here Jesus, was my skoon. Vergewe my. Dankie Here vir U wonderlike liefde. Amen.